en welkom hierso weer by Oordenking tyd saam hier saam met Ritmia gemeente en is donderdag vandag, die week is amper op 'n einde en dankie dat jy vandag die tyd gevat het om saam met ons in te skakel hierso. Nou, ons is besig hierso by ons oordenkings om te gesels oor ons reeks wat ons ook hier doen op Sondag, onthou jy. En ons praat spesifiek oor sekere gebeurtenisse wat God en Jesus gedoen het toe hy op aarde was, dat ons onthou wie God is en wat God gedoen het. Nou, vandag praat ons nogal oor 'n interessante onderwerp, ons praat bietjie oor Jesus se kommentaar. Nou in die skrif kan ons sien, die Jesus en die disippels, hulle het op hele paar avonture gegaan in hulle lewe, 'n paar dinge gedoen, en Jesus het baie keer vir die disippels groot wonderwerke gewys, en hy het ongelooflike goed gedoen. En wat nog ons my interessant was, is baie keer, al doen Jesus hoeveel wonderwerke, kom die disippels op sekere spasies, waar hulle vergeet, met wie hulle stap, waar hulle vergeet wie God is, en dan lewer Jesus kommentaar op dit wat hulle sê, en nogals een van die interessante stories was, toe Jesus gesorg het vir al die kos, en op een stadium wonder hulle weer, waar gaan die kos vanaf kom, en in Matteus 16:9 lewer Jesus hierdie kommentaar, hy sê, klein gelowiges, hoekom praat julle met mekaar daaroor dat julle nie brood het nie? Verstaan julle nog nie en onthou julle nie die 5 brode wat vir die 5000 en hoeveel mandjies vol julle by mekaar gemaak het nie? Hier kom Jesus en hy sê, maar wat kan jy nie onthou nie? Kan jy nie onthou wat ek gedoen het nie? Op 'n ander stadium het Jesus die storm stil gemaak en die disippels was weer bekommerd 'n rukkie later nadat hulle weer bang geraak vir 'n rede. En in die Engelse vertaling in Markus 4:40 sê dit so, hy sê, he said to his disciples, why are you so afraid? Do you still have no faith? En ek wonder soveel keer in my en jou lewe, hoeveel keer het God deurgekom vir ons? Hoeveel keer het hy 'n wonderwerk in ons lewens kom doen? Hoeveel keer het hy 'n verhouding kom red, 'n huwelik kom red, jou kind kom red, 'n lewe kom red? Ek wonder hoeveel keer het hy deurgekom finansieel, emosioneel, waar hy ons ontmoet het in spasies, en dan 'n week of 2 of 'n maand of 'n jaar later, dan vergeet ons, dan dink ons, jy is, waar is die Here? Hoekom kom God nie deur nie? Hoekom praat, hoekom sien ons hom nie? Soms vergeet ons, en is menslik om te vergeet, maar ek en jy moet regtig onthou wie God is, en onthou, want hier is die ding, om te onthou wie God is, bou my in jou geloof, en daarom dink ek is belangrik, daarom het die kerk sekere disciplines en rituele in plek gesit, jy sien die kerk doen sekere sakramente, iets soos nagmaal, en wat nagmaal doen, en wat hierdie disciplines baie keer doen in my en jou lewe, is dit gee ons die vermoë om te onthou. En vandag 'n uitdaging miskien vir my en jou, soms so jy op 'n donderdag, wil jy nie vandag iewers tyd gaan vat, om net die nagmaal te geniet nie, om dalk vanmiddag as jy by die huis kom, of sommer vanoggend voordat jy uitloop vir werk, of iewers as jy tyd kry, dalk die nagmaal disipline te gaan doen, dalk daai sakrament te gaan doen, iewers vir jou 'n bietjie druiwesap te kry, of brood, of hoe ook al jy dit wil doen, en te onthou wat Jesus kom doen het aan die kruis, te onthou die bloed wat gevloei is vir my en jou sondes, onthou dat ons skoon gewas is, en wat gebeur, soos ek gesê het, is geloof word gebou binne my en jou, en dalk moet ek en jy sekere disipline, sekere gewoonte, sekere sakramente in ons lewe daagliks inbou, sodat dit my en jou kan herinner van wie God is en wat hy kom doen het in ons lewens. En sodoende gaan ons geloof al hoe sterker en sterker word. So, daar waar jy is vandag, mag jy onthou wie God is, mag jy onthou wat hy kom doen het in jou lewe, en mag ons dit ook vandag ook saam bid. Kom ons bid saam. Here, so baie dankie. Dankie dat u sulke goeie God is, Here, wat nog elke keer deurgekom het in ons lewens. Here, ek wil kom bid vir elkeen van ons wat miskien vergeet het. Miskien vergeet het wat hy kom doen het. Miskien vergeet het van wie hy is. Miskien vergeet het van 'n wonderwerk. En ek bid regtig so, Here, dat in die naam van Jesus, Here, dat u ons sal herinner van wie hy is en wat hy kom doen het. Ek bid, Here, dat mense begin disciplines of gewoontes of sakramente in hulle lewe inbou. Miskien daagliks nagmaal te geniet of miskien daagliks deur 'n rotine te gaan om buite in die tuin te stap en te dink aan wie hy is. En Here, sodoende ons self herinner en sodoende ook ons geloof te bou. En ek bid, help ons, Here, met ons geloof. Help ons dat ons nie klein gelowig is nie, Here. Ons is baie keer soos die disippels, ons vergeet van wat hy gedoen het. Maar Here, mag ons geloof sterker word in u. Mag ons vashou aan u, Here, want ons kan nie vashou in hierdie wêreld nie. Hierdie wêreld is tydelik. Hierdie wêreld maak ons koppe vol ander dinge en ek bid, Here, mag ons kop vol wees van u. Mag ons altyd onthou wie u is en wat u kom doen het. Ek dank u daarvoor. Dankie dat u so goed is vir ons en ek kom bid dit net vandag in die naam van Jesus Christus. Amen.
So baie dankie dat jy hierso was vandag en mag jy onthou wie God is en mag jou geloof ook groei. Tot ons jou môre weer sien. Lekker dag verder.